Ek is Henry Minis, bestuurder van Morgenson, eenheid van die groter Moegese groep. Voorheen het ons in 'n ou pakstoortjie gewerk. Ons kon nie die uit en in van die mense beheer nie. So toe het ons besluit, ons wil nie polisman speel nie, maar by einde van die dag moet daar beheer wees. So toe het ons besluit op 'n maatplak, wanneer ou toilet toe gaan of uit moet gaan, dan klok hy uit. So ons speel nie polisie nie. Hy gaan uit op sy eie en op die einde van die dag as hy terugkom, hy kan 20 minute maak, 30 minute. Dit is op hom. Ons gebruik die matlock vir die skeduleerde breke. En hy versamel al die tyd en hy sê presies vir ons rekenaar hoeveel tyd het elke persoon buite gespandeer. Hallo, my naam is Tanya Moller. Ek doen al die administratiewe werk by Morgenson plaas van Moegesig destyd. Daar is ook aan die agterkant van die deur nog 'n klok, so as jy weer inkom nadat jy geklok het, dan registreer dit dadelik op ons nuwe FCS stelsel. Dit is baie koste-effektief, so elke persoon se in en uit kan deur die loop van die dag gemonitor word. Die klok trek direk na my rekenaar toe. En dit registreer dadelik, so ek kan dadelik sien op daardie selfde dag van hoe laat iemand uitgegaan het en teruggekom het. Ons gebruik die unscheduled model en dit reflekteer al die breke wat nie vooraf geïdentifiseer is nie deur die loop van die dag. Dit is direk, dit word direk deurgetrek. So wanneer ons loonestelsel doen aan die einde van ons 2 weke, dan kan ons uitdruk elke persoon se heenkome en ons kan met hulle gesels as hulle te veel tyd weg was of as iemand nie opgedaag het by werk of afwesig was. Jy kan elke dag dadelik sien wanneer die persoon weer begin het met sy nuwe seisoensiklus wanneer hy klaar gemaak het sy ID-nommer, sy al sy details, manlik, vroulik, naam, sy employee-nommer, alles is dadelik direk beskikbaar op 1 interface. So jy hoef nie meer uit Windows uit te gaan, uit 'n klomp Windows uit te gaan. Dit is alles daar beskikbaar op 1 blad.